Gemeente, staan asseblief tot na die geloofsbelydenis. Die toetrede lied is Psalm 125 vers 1, 3 en 4. Ek kyk op na die berge. Waar sal daar vir my hulp vandaan kom? My hulp kom van die God wat hemel en aarde geskape het en wat trou bly tot in ewigheid. Broeders en susters, genade en vrede word u ryklik geskenk van God ons Vader, deur Jesus Christus ons Here. En dit word vermenigvuldig deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. God het ons met sy seun gegroet, laat ons met blydskap daarop antwoord met die sing van gesang 196 vers 1, 3 en 4. Thank you.
ons bely ons geloof saam met die kerk van alle eeue en elkeen spreek in sy hart as volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Kom ons sing nou saam gesang 209, waarna u weer kan sit. Die wet dien vir ons as die reël van ons dankbare lewe voor God. Kom ons luister sorgvuldig na die wet. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die waters onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sonde van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rustig geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egsbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Kom ons sing nou saam gesang 231 van die vers 3. Thank you.
gemeente van ons Here Jesus Christus. Ons skriflesing kom vanoggend uit die Ou en die Nuwe Testament. Uit die Ou Testament lees ons uit die profete boek Jeremia. Jeremia hoofstuk 28 vers 10 en 11. Vers 15 tot 17 en dan hoofstuk 29 vers 1 vers 4 tot 14. En uit die Nuwe Testament Matteus 18 vers 21 en 22. Toe vat die profeet Hanania die juk van die profeet Jeremia se nek af en breek dit stukkend. Hanania het voor die hele volk gesê: "So sê die Here, so sal ek oor 2 jaar die juk verbreek wat deur koning Nebukadneser van Babel gesit is op die nek van al die nasies." Die profeet Jeremia het toe vir die profeet Hanania gesê: "Luister Hanania, die Here het jou nie gestuur nie. Jy laat hierdie volk staat maak op leuns. Daarom sê die Here, gaan ek jou wegvee van die aarde af. Jy sal vanjaar nog sterf, want jy het opstand teen die Here gepreek. In die 7de maand van daardie jaar is die profeet Hanania dood." Dit is 'n afskrif van die brief wat die profeet Jeremia uit Jerusalem gestuur het na die leiers van die ballinge wat nog oor was en na die priesters en die profete en die hele volk wat deur Nebukadneser uit Jerusalem na Babel toe weggevoer is. "So sê ek die Here, die Almagtige, die God van Israel, vir al die ballinge wat ek uit Jerusalem in ballingskap na Babel toe weggevoer het. Bou vir julle huise en bewoon dit. Lê tuine aan en eet die opbrengs daarvan. Trou en bring kinders in die wêreld en laat hulle trou en kinders in die wêreld bring. Julle moet daar in Babel baie word, nie min nie. Bevorder die belange van die stad waarheen ek julle in ballingskap gevoer het. Bid tot my vir daardie stad, want sy belange is ook julle belange. So sê die Here, die Almagtige, die God van Israel. Moenie dat die profete en waarsêers daar by julle julle mislei nie. Moenie agslaan op daardie drome wat julle so graag droom nie. Daardie mense tree sonder opdrag op as profete in my naam. Ek het hulle nie gestuur nie, sê die Here. So sê die Here,
oor presies 70 jaar sal ek Babel straf en julle onder my sorg neem, en dan sal ek my belofte nakom om julle hier na Jerusalem toe terug te bring. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here. Voorspoed, nie teenspoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Dan sal julle my aanroep, tot my kom bid, en ek sal julle gebede verhoor. Julle sal vra na my wil, en julle sal dan my wil ken, as julle met julle hele hart daarna vra. Julle sal my ontmoet, sê die Here, en ek sal julle terugbring uit die ballingskap uit. Ek sal julle by mekaar maak tussen al die nasies uit en van al die plekke af waarheen ek julle verstrooi het, sê die Here. En ek sal julle terugbring na die plek toe waarvandaan ek julle in ballingskap weggevoer het. Daarna het Petrus na Jesus toe gekom en gevra: Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe as hy iets verkeerds teen my doen? Selfs 7 keer? Jesus antwoord hom: Ek sê vir jou, nie 7 keer nie, maar selfs 70 maal 7 keer. Tot sover ons skriflesing. En gelukkig is elke mens wat die woord van die Here hoor en dit ook in sy of haar hart bewaar. Broeders en susters, kom dat ons saam bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Gemeente, kom ons sing vervolgens Gesang 456, die eerste en die derde strofe. Loof, loof die Vader, Seun en Gees, Drie-enig God met heilige vrees. Kom en loof Hom, kom en prys Hom.
Geagte broeders en susters in ons Here Jesus Christus, ons het verlede Sondag die drie eenheid gevier, geloof en ons dank gebring aan hierdie groot, almagtige, onbegryplike God. Op die kerklike kalender is die kerk nou in hierdie tyd besig om oor homself na te dink en oor sy plek in die koninkryk van God. Is die kerk en ons besig om na te dink oor ons plek voor God? En die eerste saak, dis ook die saak wat die leerboek van die kerk aan die begin onder ons aandag bring, is die saak van sonde en die verwoestende wat die sonde veroorsaak. En so staan ons dan vanoggend voor God en ons luister na wat hy in sy woord oor hierdie saak te sê het. Want ongelukkig leef ons in 'n tyd en 'n tydsgees wat, afgesien daarvan dat hulle nie die woord sonde wil gebruik nie, maar waar dit dan ter sprake kom, hulle dit afwater en tot niet maak. En dan hoor ons nie die evangelie nie. Ons begin by ons skriflesing. En dit gaan oor die profeet Jeremia, wat hier vir die volk Israel sê, dat hulle ballingskap vir 70 jaar lang gaan duur. Dis so lank dat hulle maar hulle moet tuis maak in Babel. En lees 'n mens hierdie gedeelte buite sy verband, dan klink dit asof vir Israel gesê word, maak nou maar vrede met julle situasie, gaan met julle gewone lewe aan, ja, bid vir die heidense stad Babel, dit is nou maar julle plek. Dis nie wat die profesie sê nie. Hy sê vir die volk Israel, julle moet julle maar gereed maak. Julle gaan vir 70 jaar daar sit. Die profeet sê dit in die negatiewe sin van die woord. Nie maak julle maar tuis in die goeie sin van die woord nie. Julle moet nou maar vir julle daar nes skrop waarheen ek julle gestuur het. Dis die bedoeling van die profeet. Nou stap ons bietjie vooruit 'n paar jaar en ons maak die boek Daniël oop. Daniël en Jeremia was omtrent tydgenote.
Jeremia was profeet in Jerusalem, Daniël was profeet in Babel. En dan lees ons in Daniël hoofstuk 9 dat Daniël deur die geskrifte van Israel lees en dan kom hy op die profesie van Jeremia af. Jeremia wat sê, julle gaan vir 70 jaar daar sit. En dan lees ons in hoofstuk 9 dat Daniël op sy knieë gaan en tot die Here bid. Baie nederig, baie verootmoedigend tot die Here bid dat hy tog moet afsien van hierdie lang tyd van 70 jaar. En dan verskyn die engel Gabriël aan Daniël. En hy sê vir hom, nee Daniël, jy verstaan die profesie verkeerd. Israel gaan nie vir 70 jaar hier sit nie. Hulle gaan vir 7 maal 70 jaar hier sit. En nou is die vraag, wat nou? Waaroor het Jeremia dit dan gehaat? En dan stap ons terug na ons skrifgedeelte en ons ontmoet die profeet Hanania wat vir die volk wat in sonde verval het sê, ag toe maar, dis nie so erg. Julle sal net vir 2 jaar in ballingskap sit. Toe antwoord die profeet Jeremia hom en hy sê vir hom, jy praat nie die waarheid nie, want jy is nie deur God gestuur nie. En nou sê ek vir jou gaan dan nie, en ek sê vir die hele volk wat hier na jou staan en luister, nie 2 jaar nie. Hulle gaan vir 70 jaar in ballingskap sit. En het gaan so elendig wees, dat hulle maar moet huise bou, en hulle maar moet trou, en hulle moet aangaan, en hulle moet maar my naam aanroep, ek sal na hulle luister, want ek is altyd by hulle. Nie 2 jaar nie. Dan kom ons by die profeet Daniël, wat lees, wat sê Jeremia 70 jaar, en hy vra vir die Here, ag toch nie so lang nie, dan sê die engel vir hom, nie 70 jaar nie, 7 maal 70. Want wat is die punt waartoe dit gaan? En dit is dat die sonde en die verwoesting wat sonde veroorsaak, nie deur mense reg gemaak kan word nie. Dis die punt. Net God kan iets aan die verwoestende mag en die verwoesting wat dit gebring het, sonde, net God kan iets daaraan doen. Dit is die punt. Nou moet ons na onsself kyk. Dit beteken dat die onreg, dat die sonde wat ek teen my broer pleeg, ek dit nooit weer kan regmaak nie. En dat die sonde wat my broer teen my pleeg, hy dit nooit weer kan regmaak nie. Want die gevolge van die sonde kan mense
nie reg maak nie. Onthou vir Adam en Eva, hulle het gesondig. Hulle kon nie terugloop en gaan reg maak wat hulle verbrou het nie. En dus die skrikwekkende van die sonde. Ons pleeg dit en onsself kan dit nie reg maak nie. En op hierdie punt stap ons oor na Jesus, Petrus se gesprek met Jesus. Petrus sê, moet ek regtig waar my broer wat 7 keer op 'n dag teen my sondig, moet ek hom regtig 7 keer op 'n dag vergewe? En dan gebruik Jesus die woorde van die engel Gabriël aan Daniël. Jesus sê vir hom, nee, 7 × 70 keer. En die punt is, wie kan dit doen? Ons kan nie. Dit is 'n opdrag. Dit staan vas. Ons kan dit nie doen. Ons kan dit nie doen. En dan word die saak nog meer ingrypend. As Jesus ons in die Onse Vader leer bid, vergewe ons soos ons ons naaste vergewe. En dit druk jou keel toe. Want ons kan nie. Ons leef in 'n tyd waarin 'n tydsgees, 'n wêreldgees is, wat die sonde mag en die gevolge van die sonde afwater tot niks. Terwyl hierdie verwoestende effek, om het nou maar menseliker wys te sê, al hoe groter word, het word nie groter nie, dit is klaar sy grootte, menseliker wys gesê, wat al hoe groter word, en ons mense kan daar niks aan doen nie, ons kan dit nie gaan regmaak nie. Kan Anjo sê, ach net 2 jaar. Jeremia sê, jy misreken jou. 70 jaar. Die engel Gabriël sê vir Daniël, 7 × 70. En so uiteindelik sê Jesus Christus, 7 × 70 op 'n dag. En daarom sê die leerboek, ons is vasgevang in 'n sonde waarvan ons onsself nie kan verlos nie. En dan word daar die 7 × 70 loop uit op die kruis op Golgotha. Daar sien ons die skrikwekkende van die sonde. Maar daar sien ons die oordeel oor dit. En daar sien ons die vergifnis van dit. Wat vat dit van ons al weg? Wat maak dit van ons skoon? Niks minder
as die bloed van Jesus Christus nie. En nou staan ek, wat teen my broer gesondig het, en ek kan niks daarvan wegvat nie. En my broer wat teen my gesondig het, kan niks daarvan wegvat nie. Maar ek en my broer staan voor die Here en bid, neem dit toch weg. Ons gaan kyk in die leerboek van die kerk en ons gaan kyk hoe lê die leerboek hierdie vyfde bede van die Onse Vader uit. Hierdie bede wat sê, vergeef ons ons skulde soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. Wat is die bedoeling van die leerboek? Die bedoeling van die leerboek, die Heidelbergse Katekisme, is om vir ons te verduidelik wat in die Bybel staan en wat vir ons geloof van belang is. So, as ons 'n uitleg van die evangelie en die boodskap van die evangelie wil hê, dan gaan lees ons in die Heidelbergse Katekisme en ons kry ons antwoord daar. Nou gaan soek ons na wat sê die Heidelbergse Katekisme oor hierdie bede, vergewe my soos ek vergewe. En ons kry geen uitleg nie. Ons kry geen uitleg nie. Hoor wat staan daar. Hoor wat sê die Heidelbergse Katekisme, wat beteken dit? Dit sê dit beteken, reken ons arme sondaars, al ons misdade, as ook die boosheid wat ons nog aankleef, terwille van die bloed van Christus, ons nie toe nie. Dink my daaroor, broeder en suster. Dis nie 'n uitleg van die vyfde bede nie. Maar dit is op jou knieë gaan en erken. Ons mense kan dit nie doen nie. En ons kan ook niks daaraan doen nie. Ons kan net pleit om vergifnis van God alleen. En as ons eers daardie vergifnis gesmaak het, dan word 'n lewe van vergewensgesindheid word deel van jou vlees en jou bloed. Mag God tog ons daartoe help. Amen. Ons slotgesang is gesang 562, die derde en die vierde strofe. Dank Vader, dank vir u genade, dis onverdiende guns. Beoordeel u na reg my dade, waar gaan ek skuil, waar gaan ek heen vlug? U spreek my vry, om Jesus bloed.
ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die liefde van God ons Vader, die genade in Jesus Christus ons Here en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees bly met u elkeen. Amen.